En dan verkoop ons ook ons art wat ons hier maak by die senter. Ons het mense van Rosh Pinah wat hier kom uitstal. Ons het mense van Aus, ons het ons locals wat hulle produkte maak, hoetjies, handsakke. Dit het ver gekom tot op hierdie stadium wat ons dit kon maak. Dit het 2 jaar vir ons gevat om te leer hoe om sewing te doen, hoe om printmaking te doen en al daai tipe goedjies. Maar dit is 'n goeie basis vir ons en ons sien dit werk. Dit lok baie baie locals. Ons werk nog aan ons toerisme. Dis waar ons Art Tour Map inkom. Ons Art Tour Map is gebaseer op 20 stukke 'n public art wat in die dorp is. En as toeriste na die dorp toe kan kom, kan hulle dit kom kyk en die map verduidelik vir jou presies waartoe jy moet gaan en wie het die art gedoen. Hierso is klomp artists wat van buite af gekom het om die murals te kom doen. Locals en van Windhoek en van oral, alles is op hierdie map beskikbaar. En ook van ons local mense wat hulle art hierso verkoop. Aurelia Siebenhagen is een van ons art teachers. Sy het 'n groot footprint in hierdie art Oranjemund gebring. Ook Nikki Maree is van Windhoek. Sy is ook 'n baie bekende 'n painter.